almal, baie welkom by Nuwe Lewe Familiekerk se aanlyn diens vandag. Dis 'n spesiale Vadersdag en ons bid sommer seën oor al die pappas af vandag. En ek bid dat die boodskap ook op goeie grond sal val en groot vrug dra in ons lewens vandag en dat ons harte ontvanklik sal wees om dit te ontvang wat op die Here se hart is vir ons elkeen vandag. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie wonderlike dag, Here. Dankie dat ons kan vra, Vader, dat U ons harte sal voorberei om hierdie boodskap te ontvang vanuit U hart, Here, en dat U regtig sal gee dat dit sal vrug dra in ons lewens, Here, en dat ons ore en ons oë en ons harte, ons gees sommer net oop sal wees om te hoor wat U vandag vir ons wil sê. Dankie, Here, dat U hierdie boodskapper seën en dat U die lippe sal wat die boodskap bring. En ons sê net vir U dankie vir U goedheid en U genade deur al hierdie tyd. In Jesus naam, amen. Baie dankie Adrie vir jou verwelkoming by vandag se erediens. En ja, mag vandag se woord vir jou ook iets spesiaal beteken. Ons tema vir vandag is toegewyd en vol vreugde. En ons behandel vandag Nehemia 8. Ons het die afgelope weke so baie dinge geleer uit Nehemia en dis verstommend om te sien hoe die skrif van daardie tyd en die geskiedenis wat in daardie tyd afgespeel het, so van toepassing is op vandag. En dat ons amper kan sê, wat het verander? Niks is niets nie. So ja, kom ons behandel Nehemia 8 en ek wil ook vra, soos Adrie ook gebid het, dat die woord op vrugbare grond sal val en dat jy sensitief sal wees vir Heilige Gees om ook hieruit te neem, te ontvang wat Vader vandag vir jou persoonlik wil sê. Ek lees nou die dag van 2 tannies wat uit die erediens uit die kerk gekom het en die een sê vir die ander een, "Joe, maar hierdie prediker praat daarom verskriklik lank." Die ander een sê, "Nee, dis nie regtig so lank nie, dit voel net so lank." Nou ja, ek wonder wat sou hierdie twee gesê het as hulle in 'n diens was waar daar vir 6 ure lank uit die woord gelees is, uit die Bybel gelees is, en dit terwyl mense die heeltyd op hulle voete moet bly, die heeltyd moet bly staan. So kom ons kyk, wat sê hierdie skrifgedeelte ook vir ons, waarin ons sien watter honger daar was by hierdie volk, om te hoor, wat sê die woord vir hulle, wat sê die wet van God vir hulle. En ons sien ook, wanneer ons gaan lees oor die agtergrond van hierdie tyd, dat daar siklusse in God se volk was. Tye waar hulle totaal afvallig geraak het van hom, en dan het dit sleg gegaan met hulle. En dan was daar tye waar hulle teruggekeer het na die woord van God, waar hulle alles gedoen het om gehoorsaam te wees aan God se opdragte. En dan het daar herlewing gekom, daar het opnuut toewyding gekom aan God en sy woord. En daar is ook 'n wonderlike geskiedenis, 'n skrif wat julle kan gaan lees in 2 Kronieke 34, wat ook vertel van so 'n herlewing wat plaasgevind het. Maar goed, kom ons gaan eers terug na Nehemia 8 toe. Ek gaan dit behandel amper sommer so vers vir vers, so ons gaan nie vandag die hele skrif opeens lees en dit op die skerm sit nie, so julle is welkom as jy dalk jou Bybel wil gaan haal en wil oopmaak by Nehemia 8 en dan hanteer ons dit so stukkie vir stukkie. Ons begin sommer net by vers 2. Die hele volk het soos een man bymekaar gekom op die plein voor die waterpoort en vir Esra, die skrifgeleerde, gevra om die wetboek van Moses, waarin die bevele van die Here aan Israel opgeteken is, te bring. Die priester Esra het toe die wet voor die gemeente gebring, man en vrou, elkeen wat kon verstaan. Dit was op die eerste dag van die 7de maand. Hy het daaruit voorgelees op die plein voor die waterpoort van ligdag af, tot in die middel van die dag, ten aanhore van mans, vrouens en elkeen wat kon verstaan. Die aandag van die hele gemeente was by hierdie wetboek. Van ligdag
tot in die middel van die dag. Dit is ongeveer 6 ure waar hulle besig was om te luister na die voorlesing van die wet van God. Aangegryp, vasgegryp deur dit wat hulle daar gehoor het. En daar's eintlik min plekke in die Bybel waar 'n mens kan agterkom hoe die geloofsgemeenskap van daardie tyd of hoe die volk in daardie tyd na die woord van God geluister het. En hier is dit word dit so mooi beskryf. En dan sien ons, dis nie net Esra wat dit voorgelees het nie, maar weerskante van hom was daar 13 priesters. Die name word genoem van elkeen, julle kan dit self lees, en aan die ander kant was daar nog 13 leviete gewees. Want die mense wou nie net die woord hoor nie, hulle wou dit ook verstaan. En daar's 'n groot verskil tussen hoor en verstaan, ons almal weet dit. Ek kan 'n ding hoor, en dit kan by die een oor ingaan en by die ander oor uit. Maar wanneer ek moeite doen om dit te verstaan, dan maak dit 'n groot verskil. Ek dink sommer net aan iets soos 'n mediese term. Wanneer jy dit hoor, beteken dit eintlik vir jou niks. Maar wanneer jy 'n bietjie gaan Google daaroor, en jy verstaan wat dit beteken, dan gaan daar eintlik vir jou 'n lig op, en maak daardie onverstaanbare term baie meer sin. En dit is amper wat hier ook gebeur het met Esra en die volk. En terwyl hy uit die woord vir hulle gelees, en dan het hulle tyd gegee, dat hierdie ander mense wat saam met hom was, die leviete en die priesters, dat hulle dan die woord aan die mense verduidelik het. En wanneer 'n mens teruggaan na vers 4 toe en die oorspronklike betekenis daarvan, die werklike betekenis daarvan gaan kyk, dan sien 'n mens, daar staan eintlik die ore van die volk was op die wet gerig. Die ore van die volk, met ander woorde, hulle het geluister met gespitste ore, hulle het met aandag geluister. Dis nie soos wanneer enige iemand wat al voor 'n groep mense gestaan het, sou al gesien het, jy kan sommer sien wanneer mense luister wat 'n mens sê, of wanneer iemand se oë begin omdop. En dan kan dit vir verskillende redes wees. Nou, dit kan wees omdat daai persoon dalk 'n moeilike nag gehad het en nie genoeg slaap gekry het nie. Dit mag dalk wees omdat jy besig is om hierdie persoon aan die slaap te praat, hoe ook al. Maar 'n mens kan baie maklik sien wie met aandag luister, wie werklik wil hoor, en wie, kom ek sê, maar net die stoel daar vol sit. Hierdie mense wou werklik verstaan dit wat Esra besig was om te lees. En as 'n mens dan sien dat die leviete en die priesters het dan dit verduidelik aan die mense, dan is dit amper soos wat ons kan sê, ons in klein groepies opdeel, of dat daar selgroepe is, wat die woord dan vat en dit oopbreek, dit bedink, mediteer daaroor in die sin van, kom ons kyk, kom ons lees verskillende vertalings, kom ons kyk wat werklik die bedoeling is van hierdie woord. En dan, soos wat ons op woensdaagaande op die Google Meet platform ook so 'n Bybelstudie het, of 'n aanlyn selgroep, of 'n koffiekuier, soos wat ons dit op die oomblik ook noem, hoe verskillende mense verskillende dinge ook raak sien, hoe verskillende vertalings ook die Bybel vir jou oopbreek, sodat ons regtig die diepte kan sien en kan verstaan van dit wat die woord van God eintlik daar vir ons sê. Nou wonder ek sommer net so, terloops, wat sou gebeur het as ons, of wat sal gebeur as ons vandag 6 ure lank moet kerk hou? Daar is soveel druk van verskillende kante af. Daar is soveel mense en elkeen voel dat sy behoefte moet aangespreek word. En ons wil graag voldoen aan mense se verwagtinge van dit wat hulle van 'n kerk of dan nou van 'n diens verwag. Maar dis regtig baie moeilik. Want die een sal sê, hoekom sing julle so lank? Jy weet, is daar dan nou geen einde nie? Of hoekom herhaal julle die liedjies so baie? Die ander sal sê, ag nee man, hoekom hou julle so gou op? Hoekom sing julle net 2 of 3 liedjies? Ons moet sommer net die hele oggend lank praise and worship. En dan sal een sê,
Hoekom sing julle so baie Engels? Die volgende ou sal sê, asseblief, moet tog net nie Afrikaans sing nie, want so baie van die woorde of die melodieë is net onsingbaar. En dan sal iemand sê, sjoe, hoekom is 'n diens so lank? Hoekom is dit 'n uur en 'n half of 2 ure lank? Nee, regtig waar, weet, dit kan maar korter wees. Die volgende ou sal sê, hoekom is daar 'n horlosie teen die muur? Hoekom laat julle julle bind aan tyd? Haal die horlosie af en laat toe, laat Heilige Gees net die lengte van die diens bepaal. Weereens, dis soos noord en suid teenoor mekaar. Party mense vra, hoekom begin julle kerk 9 uur? Dis so vroeg in die oggend en veral in die winter, dis koud. Gelukkig het ons nou die voordeel, dat die diens is 9 uur beskikbaar aanlyn, maar jy kan dit letterlik enige tyd van die dag dan nou luister of kyk, soos wat dit jou pas. Maar anders sal weer sê, in normale omstandighede, moet net nie te laat begin nie, want teen die tyd wat die kerk dan uitkom, is die helfte van die dag verby, en 'n mens wil daarom nog ander dinge ook doen. En elke persoon het 'n punt. Elke persoon het 'n bepaalde rede van hoekom hy of sy sê of dink of voel soos wat hulle voel. En ja, ons hart is om almal in ag te kan neem, maar op die einde van die dag het ons ook al geleer, mens kan nie almal tevrede stel nie. Dit is amper onmoontlik. So, tussen om 6 ure lang kerk te hou, of om alles in te squash, sodat dit tog net nie langer as 'n uur is nie, ergens tussenin probeer ons 'n balans kry, sodat ons Heilige Gees die kans kan gee om te vloei en te bedien, en dat ons gehoorsaam kan wees daaraan, teenoor om ook nie iemand wat dalk vir die eerste keer daar inkom en nou 'n uur en 'n half of 2 ure in die kerk sit, dat hulle net nie hoef te voel, o genade nee, ek kom nie weer terug hierheen nie, want hulle kry net nie einde nie. Maar ek glo, julle sal begrip hê, dat dit moeilik is, dat dit regtig moeilik is, om in dit alles, almal tevrede te stel. Kom ons lees verder by vers 6 van Nehemia 8. Esra het hoër gestaan as die hele gemeente en het die boek voor almal oopgemaak. Toe hy dit oopmaak, het die hele gemeente opgestaan. Esra het die Here, die groote God, geprys en die hele gemeente het met die hande omhoog geantwoord, Amen, Amen. En toe kniel hulle en buig diep voor die Here. Is dit nie, ek wil amper sê, amazing nie? Dat hulle soveel ontzag gehad het vir die woord van God. En ek weet, in sekere kerke staan hulle nog steeds op wanneer die woord van God gelees word. Ek dink net, wanneer ons dit doen, soos wat ek dit op die oomblik doen en net 'n paar verse op 'n slag lees, sal dit bietjie verwarrend wees van, kom ons staan nou op en kom ons gaan sit, en kom ons gaan staan op en kom ons gaan sit. Maar, dis nie die punt nie. Hier het die gemeente, of het die mense, die volk, soveel ontzag gehad vir die woord van God, dat hulle opgestaan het, en soos wat ek net nou gesê het, hulle het vir 6 ure, ongeveer 6 ure lank die woord gelees, en hulle het bly staan vir die volle tyd hiervan. En dan almal wat saam hulle hande opsteek, en sê, Amen, Amen. En weer eens terug na ons vandag toe, sal dit nie wonderlik wees, as mense ook meer deelneem aan dit wat in die gemeente plaasvind nie. En daarmee sê ek nie, oral moet iemand nou iets uitroep of saam skree of iets van die aard nie. Maar wanneer iemand reageer, wanneer iemand amen sê, of net 'n hand opsteek en 'n mens weet, daardie persoon stem saam met dit wat jy sê, of acknowledge dit wat jy sê, maak dit nogal 'n verskil vir die persoon wat voor staan, of net die kop knik, net reaksie toon, sodat 'n mens ook daardie gevoel kry van mense hoor, mense neem deel, mense luister en mense het begrip en verstaan dit wat 'n mens sê. En dan, hier waar daar staan, toe kniel hulle
en buig diep voor die Here. Is dit nie, dit ruk my aan die hart. Dit ruk regtig aan my hart, om te sien tot watter mate hierdie mense deelgeneem het en ag geslaan het op dit wat hulle hoor. Hulle het soveel ontzag gehad, soos wat ek nou ook al gesê het. En dit was nie 'n geval gewees van, solank as wat jy iets sê wat my ore kielie, solank as wat jy iets sê wat goed klink op my oor, dan sal ek my kop knik en dan sal ek saam met jou stem. Maar die oomblik wanneer jy iets sê waarvan ek nie hou nie, dan verwyder ek myself of ek distansieer my van die kerk, van die persoon of wat ook al nie. Hier het dit gegaan oor die ontzag vir God se woord en nie vir wat die prediker moet sê wat my net noodwendig kan laat goed voel nie. Kom ons lees verder by vers 9. Die Lewiete het uit die boek, uit die wet van God voorgelees en dit uitgelê. Hulle het die betekenis weergegee sodat die mense kon verstaan wat gelees is. Vers 10. Nehemia, die gouverneur, die skrifgeleerde, priester Esra en die Lewiete wat die gemeente onderrig het vir die hele gemeente gesê: hierdie dag word gewy aan die Here julle God. Moenie treurig wees nie, moenie huil nie. Dit was omdat die hele gemeente gehuil het by die aanhoor van die wet. Julle maak hierdie prentjie vir jouself. Esra is besig om die woord, om die wet voor te lees. Die Lewiete en die priesters doen moeite om hierdie woord aan hulle te verduidelik. Die volk is so onder die indruk van dit wat hulle hoor, dat hulle begin huil. Daar staan eintlik, hulle het begin ween. Hulle was so aangekla gewees deur dit wat hulle hoor. Hulle het besef dat hulle so ver van God afgelewe het hierdie afgelope aantal jare, etlike jare, dat hulle begin huil het. Dat hulle neergeval het op hulle aangesig voor God en hulle sondes begin bely het. Want hulle het besef, hulle het vir God teleurgestel. Hulle het hulle rug op God gedraai en hulle was pleinweg ongehoorsaam. Sjoe, en Nehemia en die Lewiete, die priesters, het dit raak gesien. En hulle het besef, nou is nie regtig die tyd om net om te huil nie. Ja, daar's 'n plek om hartseer te wees. Daar's definitief, dit moet gebeur. En ek wil amper sê, dink aan jouself. Wanneer laas het jy iemand gesien wat tot trane gedryf was oor hulle sonde, oor die foute wat hulle gemaak het, oor die lewe wat hulle tot nou toe geleef het? Wanneer laas was jy self in trane voor God? Oor jou eie foute, oor die sonde, oor dit waarmee jy jou tans dalk besig hou, terwyl jy weet, dit is nie wat God van ons verwag nie, dit is nie wat sy woord sê nie. Maar in hierdie spesifieke situasie, het Nehemia hulle besef, dis nie nou 'n tyd om te huil nie, maar voordat ek daarby kom, daar is mos die afgelope tyd hierdie tendens van sê, jy mag my nie judge nie. Wie is jy om te oordeel? En ek stem 100% daarmee saam. Die oordeel kom my nie toe nie, dit kom God alleen toe. Maar, wanneer ek sien dat iemand verkeerd doen, wanneer ek sien dat iemand steel, of bedrog pleeg, of 'n buiteegtelike verhouding het, of vloek, of lieg, of wat ook al, ons almal ken die woord van God, besig is met pornografie, iewers silently. Wanneer ek weet van hierdie dinge, wanneer ek dit besef, dan mag ek nie sê, ag jy weet, elke oukie het sy foutjie nie. Ek mag dit nie goed praat nie. Dis nie my plek om daardie persoon te vervloek, te verneder, op hulle neer te sien,
of te beskinder of enige so iets nie. Nee, maar as dit enige iets is wat teen die woord van God is, dan mag ek dit nie goed praat nie. En wanneer ek dan sê, dis verkeerd, is dit nie judgment nie. Daar's 'n skrif wat vir ons sê, vermaan mekaar terwyl dit nog dag is, nê? En dit is ook ons verantwoordelikheid om aanspreeklik te wees teenoor mekaar. As jy sien, ek hou my op met iets wat nie reg is nie, volgens die woord van God nie reg is nie, nie volgens my opinie nie, nie volgens my gevolgtrekking nie, maar wanneer ek teen die woord van God optree, dan is dit jou plig om my te vermaan, en is dit my plig om iemand anders te vermaan, sonder om verkleinerend of veroordelend te wees. So ja, die punt is, dis nodig dat ons sonde bely. Herlewing, vernuwing, verdieping van ons geloof kan net kom wanneer ons sonde bely. En dan is God so getrou en regverdig en genadig. Sy woord sê vir ons, wanneer ons sonde bely, dan sal hy ons vergewe. Dan verwyder hy ons oortredinge so ver soos die ooste van die weste en maak hy van ons 'n nuwe mens. Dan kom daar herlewing in my hart. Daar kom herlewing in my lewe. Ek doen anders as wat ek voorheen gedoen het. Ek dink anders as wat ek voorheen gedoen het. Ek leer ander gewoontes aan. Ek leer ou gewoontes af. Maak nie saak hoe moeilik dit is nie. Maar daar kom herlewing. En dit kan net gebeur wanneer ons teruggaan na die woord van God toe. Teruggaan na dit wat God vir ons sê. Hoe hy ons leer, wat hy van ons verwag. En so ook, herlewing begin altyd by myself. En so kan dit, wanneer dit by my en by jou en by elkeen van ons as individu plaasvind, wanneer ons in trane voor God op ons aangesig kom, ons sonde bely, berou het daaroor en opreg vergifnis vra, dan kan daar in 'n gemeente, in 'n gemeenskap, in 'n land herlewing kom. Maar goed, terug na dit wat Nehemia ook toe vir die volk gesê het. Die Amplified sê van hierdie vers 10, dis 'n pragtige vertaling vir my, daar staan, for this day is holy to our Lord, and do not be worried, for the joy of the Lord is our strength, is your strength, om die waarheid te sê, and your stronghold. Ek gaan dit weer 'n keer lees. For this day is holy to our Lord, and do not be worried, for the joy of the Lord is your strength and your stronghold. Nou dit beteken nie dat ons nie mag treur nie. Dit is 'n realiteit, dat daar gebeur dinge in ons almal se lewens waaroor ons huil, en jy mag daaroor huil. Dit beteken nie, jy mag nie hartseer wees nie, maar in hierdie situasie het Nehemia hulle besef, dis nie vandag 'n dag om net te treur nie. Hierdie nuwe ontdekking van God se woord moet eintlik vir die mense ook 'n vreugde bring, dankbaarheid bring, dat hulle opnuut hierdie woord van God kon herdenk. En ja, soos ek sê, trane het sy plek, maar ons lees op soveel plekke in die woord, dat blydskap beter is. Daar staan ook in Filippense 4 vers 4, verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. En Paulus noem verskeie plekke in sy briewe, spesifiek aan die brief aan Filippi, noem hy 9 keer dat mense moet bly wees en dat hulle vreugde moet vind in die lewe en dat die waarde van blydskap groot is in die lewe van elke gelowige. Ons kan eintlik sê dat vreugde is soos 'n skild vir elkeen van ons. Vreugde is soos 'n panser waarmee jy jouself kan beskerm teen die aanvalle van die vyand, teen daardie aanvalle van mismoedigheid, teen daardie aanvalle van
droewigheid, van neerslagtigheid, van depressie. Blydskap, goddelike blydskap, kan vir jou beskerm teen hierdie tipe van aanvalle. En dit is hoekom Paulus ook so baie gemaak het van, wees bly, dien die Here met blydskap, rejoice in the Lord, staan selfs in psalms. Dit gaan oor die feit dat blydskap vir ons 'n skild is, 'n pantser is, soos ek gesê het, teen die aanvalle van die vyand. Maar dit beteken nie dat jy nooit mag hartseer wees nie. En ek het 2 weke terug gepraat oor ons moet dinge lees in die konteks. En ek het gesê, daar is iets soos 'n rema woord, dis definitief God praat met jou, deur 'n skrif, waar hy, ek wil amper sê, buite verband vir jou 'n boodskap gaan gee, maar dan moet ons baie seker ook maak oor daardie rema woord, dat ons dit mooi verstaan. Maar ek het jare terug ook gehoor van 'n tannie, wie se man die oggend oorlede is, en toe iemand van die gemeente later by haar kom, toe sê sy, maar sy het nou so 'n stryd in haarself, want die Here het vir haar gesê, sy mag nie huil nie, maar sy is so hartseer oor haar man wat oorlede is, en die persoon vra toe vir haar, maar tannie, waar kom jy daaraan? Waar staan dat jy nie mag hartseer wees nie? Toe sê sy nee, maar sy het daardie oggend 'n Bybelversie getrek, wat ons almal ken, daardie boksies wat jy kry met Bybelversies in wat jy kan trek, en daardie oggend se versie was, wees bly. En nou kan sy nie verstaan nie, sy is dan nou so hartseer. En dit is presies wat ek ook bedoel, verstaan dit in konteks. En toe sy nou ook eers gehoor het dat sy maar mag huil, toe het dit eintlik vir haar 'n las van haar skouers as afgehaal, omdat sy verstaan het wat dit regtig beteken, en dat daardie wees bly nie vir ons beteken dat ons nie mag huil nie. Goddelike blydskap, vreugde, the joy of the Lord, is iets totaal anders as sommer net, ek sê altyd, ek praat sommer van happiness, as julle my nou die Engelse woord sal verskoon. Dis iets anders as 'n oomblik van gelukkigheid, as happiness. Ek weet nie, dit beskryf dit net vir my die beste, want daardie happiness hang af van omstandighede. Dit hang af van 'n situasie. As jy nou vandag nice was met my en vriendelik met my, of ek het 'n verrassing gekry, of daar het iets gebeur wat positief was, dan is ek vreeslik bly en gelukkig. Of dan is mense soms vreeslik bly en gelukkig. Maar die oomblik wanneer daar 'n uitdaging kom, die oomblik wanneer daar slegte nuus is, die oomblik wanneer hulle gechallenge word op iets, dan is hulle in sak en as. En dan is hulle neerslagtig, nie net vir 'n oomblik nie, maar vir dae en weke en maande aan een. En dan is dit nodig dat ons moet ondersoek, kan ons lewe vanuit 'n goddelike blydskap, vanuit the joy of the Lord? Want dit is ten spyte van. Dit is ongeag die huidige omstandighede, ongeag die huidige grendeltyd, ongeag die feit dat ons nie kan wag dat hierdie vlakke tog nou net op vlak 0 moet kom, sodat ons kan aangaan met ons lewe nie. En ja, hierdie tye kan baie maklik vir ons neerslagtig maak. Dit kan vir ons op 'n punt bring van depressie, van totale verlorenheid, omdat ons vaskyk in alles wat negatief is. En soos wat ons nou al die afgelope paar weke ook meer as een keer gesê het, ja, dis 'n baie, baie slegte tyd. En dit is bitterlik sleg en vernietigend vir baie besighede. Maar daar is tog positiewe dinge waarop ons kan fokus. En dis net the joy of the Lord wat ons kan help om te midde van hierdie omstandighede positief te bly, vrolik te kan bly lewe met optimisme, met die vooruitsig, met die verwagting dat this too shall pass, met die geloof, die vertroue en die hoop
dat dinge weer sal beter gaan. En wanneer al hierdie slegte dinge op 'n einde is, dan sal daar weer 'n nuwe begin wees. Dan sal daar 'n nuwe begin vir elkeen beskikbaar wees. Dit gaan verskillend lyk vir baie mense, maar daar gaan 'n nuwe begin wees. But the joy of the Lord is my shield and my protection in hierdie tyd, totdat dit verander. En nou wil ek onmiddellik sê, dit beteken nie, jy mag nooit 'n oomblik beleef van ergernis, of 'n oomblik van wanhoop, 'n oomblik van, Here help, Here wanneer gaan dit verander nie. Jy mag, jy sal dit beleef, dis oukei, dis normaal, maar dan wil ek amper sê, soos Nehemia hier vir die volk gesê het, moenie aanhou huil nie, moenie nou in sak en as gaan sit nie, want hierdie is 'n dag waarin ons die Here kan dien. Hierdie is nog 'n dag, another day that the Lord has made, and let us choose to be glad and rejoice in it. Op die einde van die dag kom dit altyd terug na my keuse toe. Ek het nie beheer oor die omstandighede nie. Ek het nie beheer oor wat in die parlement gebeur, of wanneer die einde van die lockdown sal beteken nie. Maar ek het 'n keuse oor hoe ek kan reageer op al hierdie dinge wat ons beleef. Spreuke 17 sê die volgende, ek wil dit weer eens lees in die Amplified. A happy heart is good medicine, and a joyful mind causes healing, but a broken spirit dries up the bones. Is dit nie waar nie? Is dit nie so waar nie? Die Afrikaans sê, 'n vrolike mens is 'n gesonde mens, 'n neerslagtige mens raak uitgeput. 'n Neerslagtige mens raak uitgeput, en ek hoef nie eers uit te brei daaroor nie. Ons almal weet, dit is so die waarheid, hoe depressie, hoe neerslagtigheid mense se menswees kan verander, en dinge soveel erger kan maak. Ons tema, soos wat ek gesê het vandag, is toegewyd en vol vreugde. Toegewyd en vol vreugde. En ek wil amper sê, die enigste manier hoe ons toegewyd aan God kan lewe, die enigste manier hoe ek vol vreugde kan wees, is as ek God se woord, sy verordeninge deel maak van my lewe. Wanneer ons terugdraai na God se woord toe. Wanneer ek, soos ek gesê het, op my aangesig voor hom kom, op my knieë voor hom kom, en my net opnuut toewy aan hom, dan kan ek toegewyd en vol vreugde voor hom wees. As ons van vers 14 af kyk, en ek gaan nie dit nou lees nie, julle is welkom om dit op julle eie te lees, maar wanneer ons van vers 14 af kyk, dan sien ons die rede hoekom Nehemia ook vir die volk gesê het, dis nie nou 'n tyd om te huil nie, dis nou 'n tyd van vreugde, was omdat die tyd waarin hulle was in daardie spesifieke maand, was die tyd van die Hittefees. En dit is wat hulle dan ook in daardie wetboek gelees het, in die Torah gelees het. En hulle was in die tyd waarin hulle die uittog uit Egipte, die tyd waarin God die volk van slawerny verlos het. Dis in daardie tyd, en hulle moes dit herdenk. Hulle moes herdenk hoe God vir die volk gesorg het, terwyl hulle in die wildernis rondgeswerf het, vir 40 jaar, hoe God in daardie tyd vir hulle onderneem het. En dit is hoekom hulle nie moes gehuil het nie. Dit is hoekom dit eerder 'n tyd van vreugde moes wees. En hoekom hulle vir hulle gesê het, eet saam, drink soet drankies, deel dit uit aan ander wat dit nie het nie. Daar het ook gestaan dat die volk van God, die Israeliete, moes hutte bou van takke.
En tot vandag doen hulle dit in Israel. Hulle gaan letterlik en hulle bou sulke skuilingkies van riete ensovoorts buitekant op hulle balkonne en vir 7 dae bly die mense buite hulle huise en hulle vier nog steeds hierdie fees ter herinnering aan dit wat God vir die volk gedoen het toe hy hulle uit Egipte gelei het. En in gehoorsaamheid, toe hierdie volk opnuut die woord van God ontdek, die wet van God ontdek, het hulle nie net dit gehoor nie, soos ons net nou gelees het. Die woord is aan hulle verduidelik, en toe hulle verstaan, het hulle presies gedoen wat God se woord vir hulle gesê het. En dit is so belangrik, dat ons nie net sal hoor nie, maar dat ons ook sal verstaan. En ons het van Nehemia 1 af al soveel dinge gelees, soveel dinge opnuut geleer, soveel dinge is opnuut onder ons aandag gebring. En hierdie mense wat hier by mekaar was, dit is mense wat heel waarskynlik gehelp bou het aan die mure van Jerusalem. Hulle was deel van die spanne van Nehemia wat gewerk het en wat net so toegewyd was om die fisiese mure van Jerusalem op te bou. En nadat hierdie taak voltooi is, nadat die hekke gehang is, het hulle verder gegaan en het hulle besef dat hulle geestelike mure nog steeds aan flarde lê, nog steeds in puin lê. Die mure rondom Jerusalem is nou herbou, maar geestelik is hulle mure nog steeds in puin. En daarom het hulle op hierdie manier teruggekeer na God se woord toe, teruggekeer na die wet toe en het hulle tot op die letter uitgevoer wat daar staan, selfs soos om weer hierdie hutte te bou en daarin te gaan bly en vir 7 dae lank 'n fees te vier waarin hulle God bly eer het en hom geprys het oor dit wat hy dan ook vir die volk gedoen het. Tot watter mate is ek en jy gehoorsaam aan God se woord? Tot watter mate doen ons wat die woord vir ons sê? Dit is baie maklik om te hoor, jy mag nie jok nie, maar om dan te sê, ag weet jy, 'n wit leentjie is ook nou nie so erg nie. Of soos party mense sal sê, ag weet jy, ek jok nie regtig nie, ek koop net 'n bietjie tyd, nee, ek pas die waarheid net so 'n bietjie aan om tyd te koop. En ons almal was al in 'n situasie waar jy hoor in 'n winkel of elders, iemand antwoord 'n selfoon en hulle sal sê, weet jy, ek is net nou besig, of ek, een of ander, weet, ek is gou, wat ook al, maar ek gaan nou vir jou dit stuur, of, en jy weet, daardie persoon is besig om tyd te koop. Hulle praat nie die volle waarheid nie. Maar ja, each to his own, dis nie my plek, of dis die tyd om nou daardie persoon aan te spreek en te sê, hoorie, jy's nou eintlik besig om te jok nie, maar dit is wat ons so maklik doen. Ons verdraai so maklik die waarheid net so effentjies, so dat dit vir myself kan pas. Ons lees in Jakobus 1 vers 22. Julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg julle julleself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vry maak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Dit is wat ek by uitstek raak sien hier in Nehemia 8. Dat die mense op 'n punt gekom het waar hulle sonde besef het, waar hulle gekonfronteer was met die foute, met die verlede, met hulle afvalligheid tot nou toe. En hulle het daadwerklik iets gedoen om gehoorsaam te wees. Ek wil vandag vir jou en myself
uitdaag, dat ons voor hierdie spieël sal gaan staan, wat God se woord is. En nie net sal sien, ek sê altyd, al die vuil kolle op my rok nie, en sal wegdraai en dit net sal ignoreer nie, maar dat ons sal werk maak daarvan. As dit nodig is om iets te bely, as dit nodig is dat ek iets moet los, as ek iets in heroorweging moet neem, dat ek dit sal doen. Maar dat ek voor God sal kom staan en vir hom sal vra, wys my wat is die tekortkominge in my lewe? Wys my waar het ek afgedwaal, waar het ek my eie kop begin volg? Waar het ek lynreg teen u woord in beweeg? Heilige Gees, kom was my opnuut skoon. Dankie vir die bloed van Jesus Christus. Ek aanvaar dit opnuut, Here Jesus. Kom reinig my van alle ongeregtigheid. Wil jy nie dit vandag weer doen nie? Wil jy nie, wanneer jy hierdie woord op jou eie lewe van toepassing maak, op jou knieë gaan voor God se aangesig, bely wat nodig is om te bely, maar dan opstaan in die wete, met dankbaarheid, met 'n lied in jou hart, omdat die bloed van Jesus Christus ons werklik vry maak, en dan lewe met blydskap, met vreugde, en ook met daardie wete, the joy of the Lord is my strength. Wanneer ons terugkeer na God se woord toe, wanneer ons onsself toets aan sy woord, dan kan daar herlewing kom, dan kan ek met nuwe toewyding en met vreugde voor God lewe. Here Jesus, dankie vir wie U is. Abba Vader, dankie vir U woord. Dankie dat U woord soos 'n tweesnydende swaard is. Dankie dat dit skeiding bring tussen murg en been, tussen siel en gees. Kom vandag en kom maak my hart oop, kom ontbloot my menswees en kom wys vir my wat teen U woord is. Of dit 'n denkwyse is, of dit gewoontes is, of dit dinge is wat ek sê, of dit net 'n manier is hoe ek optree teenoor mense. Kom reinig my in die naam van Jesus Christus. Kom besny my tong, sodat ek lewe sal spreek en nie dood sal spreek nie. Kom besny my hart, sodat ek ontvanklik sal wees vir U woord. Kom werk in my gees, dat elkeen van ons vandag sal ag gee op dit wat U vir ons sê. Dankie dat U vandag ook met ons gepraat het. Ek bid U seën en U beskerming, U genade, U liefde en U vrede af oor elke persoon wat vandag na hierdie boodskap geluister het. Heilige Gees, wees die naprediker vir elkeen van ons. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen en amen. Baie dankie dat jy ook vandag saamgekuier het. Dankie dat jy deel was van hierdie uitsending. En ek wil vir jou vra, as jy spesifieke behoeftes het waarvoor ons moet bid, stuur asseblief vir ons 'n boodskap. Stuur 'n e-pos na die e-posadres wat ook verskyn in hierdie link van hierdie boodskap. Of stuur vir ons 'n WhatsApp op ons gebedslyn, op ons gemeentelys. Stuur vir ons 'n boodskap en sê vir ons waarvoor ons saam met jou kan bid. En as daar ander dinge is waarmee jy worstel, kontak asseblief vir ons en laat ons toe om ook vir jou te help met 'n moeilike situasie waarin jy dalk is of iets waarmee jy worstel. Baie seën, vrede en liefde vir jou.